Se woord sê, hy het julle geplant by hierdie stroom. En hierdie huweliksboom van julle gaan nie 'n klein boompie wees nie, dit is 'n groot boom wat ander mense van ver af kan sien. En dit gaan hulle trek na die bron van die lewe. Dink elkeen van ons kan getuig van hulle liefde vir mekaar en liefde vir almal om hulle. Mag julle die huwelik geniet en met net soveel energie en vreugde aanpak soos wat julle die lewe aanpak. Dit kan net beter gaan. Julle is gemaak vir mekaar. My bruid, my vrou, my wiskunde juffrou of net wat hulle wil. Dan my man, Ruan. Ek is so opgewonde om die liefde wat die Here in jou en my gesit het met die wêreld te kan deel. Ek is baie lief vir jou. Laat die avontuur begin, my lief. Ek is baie lief vir jou.